Hi vriende, ek is pastoor Pieter Booysen van die JCRM familie in die Oosrand. Hoop op God se getrouheid. Betroubare vriende is onskatbaar. Wanneer hulle beloof om te help en dan opdaag om te help, is dit waarlike vriende. Ons noem hulle betroubaar, vertroubaar, getrou. Dwars deur die Bybel veral word God as getrou beskryf, omdat hy werklik doen wat hy sê hy sal doen. Op verskillende oomblikke, verskeie oomblikke. In hierdie verhaal maak God 'n belofte aan Abraham en sy afstammelinge. Hulle vertrou wat God sê en plaas hulle hoop op sy beloftes terwyl hulle glo dat God getrou sou wees. God vervul selde sy beloftes op die manier wat mense verwag. Maar hy is steeds getrou om alles te doen wat hy sê hy sal doen. Dis 'n belofte van God. Wanneer God menslike vlees deur Jesus Christus aangeneem het, bly hy net so getrou en waar as wat hy nog altyd was. Ons hoop op Jesus, want Jesus is God, voortdurend betroubaar, altyd getrou. Hy beloof om die mensdom met die hele skepping te vernuwe. Amen.